that side? Yeah. Hier sit ons op 'n saadjie met ons klomp gesien. Oh, kyk sy vlak. Kyk sy handjies hier so jene. Sy parasse. Dit is soos vrekkies en net groot. Oh, cute. Kyk, sy was soos al gesien. Oh, cute. Terwyl hy aan gaan stop hy video, dan neem hy eers foto's weer. Is jylle weg achter my, pas op achter my. Ja. Gaan Krookie. Fijn. Soek hem eens toch. Kom, tikkel hier so. Kom. Kom, water toe met jou wel. Hy gaan zwaar. Kom. Gaan nou water toe maar. Ja. Maar as hy nie water toe gaan, gaan die mense om ons kom vat. Ai, toch had my so met sikkel. Nee, wat kyk jy? Sis, wat is dit dom? Wat doen jy asal jy het nie? Nee, nie kan die tong stik in by die nog net afset jy. Kom mama, kom. Kom. Kijk, kijk, nou is het wel. Daai tanden is hier mee aan, joh. Kom. Water toe, joh. Kom, water toe, man. Dat is nou kwart. Kijk, kom ons los om water. Hy sal seker self ingaan. Wil hem nou nie verder tempeer. Gaan staan achter hom, Albert. Ik denk dat is niet.